Ek is Johan Botha. Ons het hierdie besigheid begin in 1982 saam met my broer Nico wat oorlede is in 2011. Het is baie interessant hoe die goed ontwikkel het deur die jare en 'n mens kan dit vandag amper nie meer glo nie dat in die 70er jare het jy glad nie kon lusern koop by 'n boer privaat nie. Dit was alles gereguleer. Hy het dit eintlik begin met hierdie klein aanleggie en ons is toe bevoorreg om die aanleg nou by sy kinders te kry en dan nou vandag staan hy hier as 'n aandenking eintlik en herinnering waar ons begin het. So ek is nou saam met my kinders in die besigheid en in 2015 het ons besluit om 'n nuwe aanleg te bou. En dis waar hy nou vandag staan, 2016 in gebruik geneem, waar is dan nou vandag kommersieel oor die land en selfs in die buurlande voer versprei. My naam is Rocco de Villiers. Ek is die bemarking en logistieke bestuurder vir Oranje Rivier Voere, waarna ons verwys as ORV. Die konsep om Oranje Rivier Voere is ons boer self, ons is besproeiingsboere en die produk wat ons produseer, onder andere lucerne en mielies, word gebruik in die veevoerfabriek hier agter my. Ons het 'n redelik ekstensiewe produktelys wat redelik gefokus is op herkouers, skape en beeste en dan het ons ook 'n volstruisreeks wat ons onlangs begin het mee. Die skaapprodukte sluit in afrondprodukte en gespesialiseerde produkte soos lamkruip, lakterende ooi en boerbokkorrel wat ons baie suksesvol versprei in Suid-Afrika en selfs in die buurlande in ook. Wat tot ons voordeel is ons het ons eie proefkraal op die plaas en ons het ook ons eie voerkraal. So die produkte wat ons maak word ook geproef en gebruik deur onsself. Ons het 'n wolmerino kudde wat ons kommersieel boer en ons gebruik ook ons eie produkte in die kudde. Ek is Johan Botha. Ek is verantwoordelik hier by Oranje Rivier Voere vir die operasionele gedeelte van die fabriek, sowel as die aankope van die roumateriale. Roumateriale is so 'n kritiese komponent van ons besigheid. Ons moet so staat maak op ons verskaffers om vir ons kwaliteit roumateriale te kan verskaf sodat ons 'n kwaliteit produk vir ons kliënt kan verskaf. Ons koop al by jare aan van 2016 af. Daar is baie P21 op die mark, maar as ons nou jare se produk kyk, hulle konstante kwaliteit gee vir ons gerusstelling om vir ons kliënte 'n goeie produk te gee. Waar Yara se produk baie uitstaan is hulle voginhoud is baie laag, hulle opneembaarheid van die fosfaat is baie hoog en dit beteken al sê die fosfaat wat ons in ons produk insluit is beskikbaar vir die dier wat dit wil gebruik op die ou end. Elke voer se balans moet baie goed wees. Die balans tussen makro- en mikrominerale is uiters belangrik. Indien jy 'n produk het wat se balans uit is, dan belemmer dit groei, dit belemmer vrugbaarheid, dieregesondheid. So fosfaat speel 'n kritiese rol veral op groenveld waar ons fosfaattekorte kry. Dit help dat diere beter speenpersentasie het, dit help dat diere swaarder lammers kan speen. Ek sal jare voorstel aan enige boer wat vra. Hulle kwaliteit is goed, hulle diens is goed, sowel hulle konstante produk. My naam is Jaco Nut. Ek is die verteenwoordiger vir Yara Animal Nutrition in die Noord-Kaap. En dit is vir ons lekker om vandag hier by Oranje Rivier Voere te wees. Dit is vir Yara 'n trots om geassosieer te word met Oranje Rivier Voere. Hulle is 'n kliënt van ons wat ons Kynofos 21 gebruik, of meer algemeen bekend die P21. Dit is Yara se monodikalsiumfosfaat en dit is een van ons topprodukte wat ons vervaardig in Durban by ons fabriek in Amanzimtoti. Die proses wat ons gebruik om dit te vervaardig is 'n aaneenlopende proses, so dit beteken ons kwaliteit is almal standaard, dieselfde met min variasie tussenin. Dit is ook die rede hoekom ons produk so uniek is omdat die verskil tussen die variasies baie min is. Saam met elke vrag wat ons ook uitstuur, is daar 'n certificate of analysis, wat beteken die produk is deur ons lab getoets en goedgekeur. En een van die voordele wat P21 vir ons kliënte inhou, is dat dit 'n hoog opneembare fosfaat is. So dit beteken die fosfaat wat hulle gebruik in hulle produkte, is weer 'n voordeel vir die eindverbruiker. Wat beteken hy kry 'n produk met 'n hoogs opneembare fosfaat om aan sy dier se behoeftes te voldoen. Die Yara Animal Nutrition in Durban is nou al vir meer as 60 jaar in vervaardiging. wat ons in die bedryf is. So ons kom daar met jare se navorsing wat ons het tot ons beskikking en wat ons dan daai inligting tot voordeel het vir die kliënte. My kollegas is in al die provinsies in Suid-Afrika. So soek ons op sosiale media of volg ons by Yara Animal Nutrition en dan kontak ons gerus. Ons wil graag met jou kontak maak.